Goedemorgen, jullie allemaal. Baie welkom en baie dankie dat ik vandaag die geleentheid heb om inspraak in je leven te leveren. Dat ik die geleentheid heb om die woord van de Heer, die waarheid daarvan met jou te deel. Mijn gebed en mijn vertrouwen is dat dit jouw leven zal verrijken, boe alles. Dat het ons leven zal veranderen tot eer van de Heer. Nou, ik heb nu zo terug iets gelezen van een persoon wat zei: hij iets bij interessant gedaan. Hij je gaan kijken wat staan op die grafstenen van mensen, zijn kopstukken in die begrafplaats. Wat staan op die grafstenen? En hy het een klomp interessante goed neergepen. Nou, ek gaan net twee van dit graag vir julle lees. Nou, dit klink baie komisch, maar dis nie een grap nie, is regtig wat neergeskryf was op hierdie grafstene. En ek wil dit gebruik, en die rede kom ek het vir jou vraag is, ek het gewonder, toe ek gekyk het na Noag en Henog, ons gaan so 'n bietjie vooral oor Noag vandag praat, wat het God oor hulle gesê? Toe wonder ek net, wat sal een dag op my en jou grafsteen geskryf staan, as ons dieselfde mense sê wat hulle daar moet sê nie. Wat gaan daar geskryf staan? Maar hier is baie komies, maar kom ek lees het net eers vir julle. Die eerste een is, in an English country churchyard tombstone, a woman who had an apparent problem. The following was written, beneath this stone, a lump of clay, lies Arabella Young, who on the 24th of May began to hold her tongue. So na soveel jaar, al wat haar kon kry om haar mond te hou, was letterlijk die dood. En dan hier is nog eenetjie wat ek graag wil lees. Anna Hopewell of Annosburg Falls, Vermont, sê die volgende: here lies the body of Anna, done to death by a banana. It wasn't the fruit that lay her low, but the skin of the thing that made her go. Nou, dit klink vir my so, ek kan nie dink dat iemand so iets op iemand sy grafsteen sal sit nie. Maar dis fisies wat op mense sy grafstene geskryf was. Miskien, en dis die rede hoekom ek dit vir jou noem. Nie omdat het snaaks en vreemd is nie, maar miskien omdat daar niks anders was wat van hierdie persoon gesê kon word. Ek weet nie. Is dit hoe sy onthou sal word? Of wat mense gesê het, hoe hulle hierdie persoon sou wil onthou? Nou, ek wil vandag die thema met jou deel oor, jy kan God se aandag trek. Ek en jy kan God se aandag trek. Nou, ek en jy het baie maniere hoe ons mense se aandag trek. Soms mense van wie ons hou, mense wat invloedryk is, belangrike mense. Ons het maniere hoe om mense se aandag te trek. Maar ons lees vandag 'n verhaal van 'n man wat God se aandag getrek het. En hierdie man was Noag. En die vraag vandag is, hoe het Noag dit gedoen? Hoe het Noag dit reg gekry om in 'n geslag en 'n tyd waar die wêreld so korrup en verrot was, dat elke mens op aarde sy lewe, sê die Bybel, was verrot, was daar een man wat God sy aandag getrek het. Hoekom? Ons gaan 'n bietjie kyk vandag daarna. Genesis 6 vers 5 tot 13, ek lees uit die nuwe vertaling. Toe die Here sien hoe groot die verdorwenheid van die mens op aarde is, en dat hy sy lewe lank net slegte dinge bedink, was die Here bedroef daaroor dat hy die mens op die aarde gemaak het, en dit het hom diep gegrief. En die Here het gesê, ek sal die mens wat ek geskep het wegvee van die aarde af, mens en dier, ook die wat kruip en die voels, want ek is bedroef daaroor dat ek hulle gemaak het. En dan kry ons hierdie opmerking in vers 8, maar Noag is deur die Here begenadig, uit al die mense van die aarde, een man, sien God raak, en hy is hom begenadig. En hier volg die verhaal van Noag, hy was 'n regverdige man. Onder sy tydgenote was hy onberispelik, die ou vertaling sê, hy was 'n opregte man. En dan in die derde plek, hy het naby God geleef. Die ou vertaling sê,
en Noach het met God gewandel. Noach het 3 seuns gehad, Sem, Gam en Jafet, en die aarde was korrup in die oë van God, vol geweld. Toe ek het lees, kon ek nie anders as om te dink aan ons wereld nie. Korrup en vol geweld, 2 duidelike kenmerke. Hy het die aarde gesien, dit is God, en dit was korrup. Elke mens op die aarde se lewe was verrot. Klink vir my baie slegter as die toestand waarin ons vandag leef, die wereld waarin ons leef. En dan vers 13, toe sê God vir Noag, ek het besluit om die einde te maak aan alle mense, want deur hulle toedoen, is die aarde vol geweld. Ek gaan hulle saam met die aarde uitdaag. Wat my opgeval het, en hoekom ek graag met jou iets hieroor wil deel is, in die eerste plek, tussen al die miljoene van daai tyd, trek Noag Godse aandag. Die man wie hy was, hy het in dieselfde wêreld gewoon, onder dieselfde omstandighede, maar hy was anders. In 'n aarde en 'n wêreld wat korrup was, verrot, sê die Bybel, was daar 'n man wat God gevind het, opreg, wat naby God gewandel het, wat naby God geleef het. En ek glo vandag dat ek en jy kan dieselfde in hierdie korrupte, verrotte lewe en wêreld waarin ons leef, met soveel goed wat gebeur, kan ek en jy in dieselfde verhouding met God nog vandag leef, staande bly, en hom ken in 'n diepe verhouding, te midde van dit alles. En ek wil jou uitdaag vandag, om saam met my besluit te neem, en te sê, Here, ek wil ook jou aandag trek, deur wie ek is. Psalm 8 vers 5, maak het vir ons baie duidelik, dat het Godse plan was, dat ek en jy raak gesien sal word. Vir een rede, God wil hê, ons moet so leef, dat mense ons sal sien en raak sien. Psalm 8 praat oor hierdie hele story van David wat vra, wie is ek, een mens, een korreltjie sand hier op hierdie groot wereld, dat u my sal raak sien, dat u my sal aandag aangee, dat u na my sal luister. Wat is die mens wat u omgemaak het? U het omgemaak weinig minder as een goddelike wese. En dan sê, u het om met eer en aansien gekroon, met eer en aansien. Wat beteken dit? Die woord aansien beteken, ek sal maak dat mense jou raak sien. Dit was nog altyd Godse plan, dat mense ons sal raak sien. Meer as dit, ek praat vandag met jou oor die gedagte, dat God sien jou raak. Wat maak dat God uit al die biljoene jou raak sien? Wat doen ons, wie is ons, dat God ons raak sien, en een reaksie het, soos wat hy gehad het, met Noag en soveel ander van wie ons lees in die woord. Wat het gemaak dat die Here uit al die mense op aarde vir Noag raak gesien het? Vers 8 en 9 sê dit vir ons. Nou, in die eerste plek noem hy vir ons, die eerste ding is, hy sê hy was regverdig, en ek wil vinnig dit saamvat, want ek wil uitkom by punt 3. Nommer 1 sê, Noag was regverdig. Nou, in die Nuwe Testamentiese konteks, hoe raak dit my en jou? Die dag as ek en jy gered word, deur die bloed van Jesus van ons sonde gereinig word, dan beteken dit, die woord regverdig is in right standing with God. Letterlik om voor God te kom staan, geregverdig. Hoe gebeur het? Omdat Jesus ons gered het. Gereinig het van ons sonde. Ons sonde weggeneem het, nooit weer daaraan dink nie, sê. Hy werp het in die diepte van die see. Hy skryf ons name op in die boek van die lewe. Hy haal ons uit die duisternis, hy plant ons in die koninkryk van sy lig. En hy maak die pad wat toe was, net die hoëpriester wat eenmaal 'n jaar in die allerheiligste plek in God se teenwoordigheid kon kom. Sê die Bybel het hy nou oopgemaak en ek en jy kan vrylik instap en uitstap en in God se teenwoordigheid leef elke dag deur die bloed van Jesus. Dit is regverdig. Ek en jy is net soos Noag, regverdig. So punt 1, as jy kind van God is, dan is jy regverdig. Op grond van wat God deur Christus vir jou gedoen het en vir jou gegee het. So Noag was regverdig, daarom het hy God se aandag getrek. Nommer 2, sê hy was onberispelik onder sy tydgenote. Die nuwe vertaling maak het so 'n bietjie makliker en hy sê, hy was 'n opregte man. En ons het verlede week gepraat oor opregtheid. En ons het gesien dat die woord opregtheid word die meeste van die kere in die Nuwe Testament vertaal met regverdig. So wie kan oplet wat ek probeer sê? Ons is regverdig in right standing with God op grond van wat God deur Christus vir ons gedoen het
En het is interessant dat die woord oprecht word baie keer vertaal met die woord rechtvaardig. En andersom, hoekom? Want gerechtigheid en om rechtvaardig te wees en om oprecht te wees is iets wat God vir my en jou gee, het ons verlede week gesê. En nou wat is belangrijk? Ons het verlede week gesê, ek en jy kan ons oprechtheid beskerm. Onthou jy soos die diamant wat ek gesê het, wat jy beskerm as kosbaar mee werk. Of ons kan dit verloor, soos David dit verloor het, en die Bijbel sê, hy het gesê, ek sal enigiets doen om net weer my oprechtheid terug te kry. Dis waar oor verlede weekse boodskap gegaan het. Nou wat het David gedoen om sy oprechtheid te verloor? Hy het gegaan in die eerste plek, en die woord sê vir ons, hy het verskonings gesoek vir sy sonde en sy verkeerd. Nommer 2, hy het homself verhef bo die normale mens, want hy was die koning, hy kan doen wat hy wil. Hy het hoogmoed in sy hart gehad. Nommer 3, hy het nie sy sonde en sy verkeerd erken en bely voor God nie. En nommer 4, daardoor het hy die gees van God bly weerstaan en bedroef, totdat die gees van God in hom stil geword het. En na 'n jaar kom God en hy deel met hom, en David kom terug met 'n volkome hart, en hy kry sy oprechtheid weer terug, en hy dien God met oprechtheid tot die dag van sy dood, sê die Bybel. So oprechtheid nummer 2 was die kenmerk wat God sy aande getrek het in Noag se lewe. En as jy mooi geluister het in wat ek sê is, die feit dat jy vandag regverdig is, is dit wat God vir jou gedoen het. Die feit dat ek en jy by God, net soos David, een oprechte hart gekry die dag toe hy ons een nieuwe gees en een nieuwe hart gegee het, beteken dat ek en jou ook ons oprechtheid kan verloor, of ons kan het beskerm. En as jy dit verloor het, het ons verlede week gesê, jy kan het weer terugkry. Jy kan het weer terugkry. Gaan luister na die woord as jy dit nodig het. So al twee die eerste kenmerke is iets wat jy as kind van God het, tensy jy dit verloor het en jy kan het weer terugkry. Maar die derde een, sê die woord van God, wat gemaak het, die derde kenmerk, wat God sy aandag getrek het na Noag toe was, dat hy het met God gewandel. Hy het naby aan die Here geleef. En ek wil iets daaroor met jou deel, vir die laaste deel van hierdie boodskap. Die eerste twee, denk ek, sal jy met my saamstem. Grotendeels is God sy werk in my en jou lewe. Natuurlijk moet ek en jy glo, natuurlijk moet ek en jy ons oprechtheid beskerm, maar grotendeels is het God sy werk, terwyl nummer 3, luister mooi, nummer 3 is my en jou deel, wat ek en jy moet doen. Ons moet kies om met God te wandel, om naby God te leef. Nou wat interessant is van hierdie derde faktor, wat God se aandag getrek het in Noag se lewe is, dat dit is precies dieselfde woord, en die woorde wat gebruik word, toe die lewe van Henog beskryf is in die Bybel. Ons lees nie so baie van Henog nie. Daar is 'n paar gedeeltes wat ons oor Henog leef. Maar seker die belangrikste iets wat ons gelees het van Henog is die man wat lewendig hemel toe is. Nou daar word die volgende van Henog gesê in Genesis 5 vers 24. Hy was die een wat lewendig hemel toe is. Henog het naby God geleef. Ou vertaling, Henog het met God gewandel. En toe was hy net nie meer daar nie, want God het hom na hom toe weggeneem. Die ou vertaling sê, en Henog het met God gewandel, en hy was nie meer nie, want God het hom weggeneem. Voordat ek vir jou lees, wat sê die message? Imagine yourself, dink yourself in hierdie prentjie, van ek wat kom en ek blinddoek jou, en ek lei jou. Jy kan niks sien nie, jy weet nie waartoe jy gaan nie, jy weet niks nie. Alles wat jy moet doen, elke tree wat jy moet gee, of jy moet links draai, rechts draai, of jy moet stop, of jou voet moet optel, elke iets wat jy moet doen, moet ek vir jou sê. Dis die idee wat ons kry by, om met God te wandel. Ek wil jy moet hoor wat ek sê. Dis letterlik, asof 'n Henog met God gewandel het, soos iemand, kry hierdie prentjie, wat geblinddoek is, en God het sy elke tree, vir hom gegee.
Die Here was die een wat vir hom gesê het, hoe hy moet dink, hoe hy moet leef, wat hy moet doen. Dis wat die woord beteken, hy het met God gewandel. Hy het so in intieme verhouding met die Here gehad, en letterlijk, dink aan hierdie prentjie, die volgende oomblik sê die Here vir hom, haal af die blinddoek, en hy staan in die ewigheid, in die hemel by God. Dis letterlijk wat gebeur het. As jy die verhaal gaan lees, dan staan, dan gaan het nou vir jou lees in die message, dat hy het so met God gewandel, dat hy een dag net nie meer daar was. Hy het letterlijk net oorgestap. Die volgende tree was in die ewigheid by God. Hoekom sê ek het vir jou, kerk van die Here, ek glo, en dit is nie 'n teorie nie, ek glo dit in beginsel, as jy verstaan wat geregtigheid en opregtheid beteken, nie volmaaktheid nie, maar dit wat God soek, is nommer 3 moontlik, en dit is, dat God soek by my en jou alles, en dis hoekom hy gesê het, dat jy die Here jou God moet lief hê met jou hele krag, jou hele verstand, of met jou hele siel, jou hele met jou hele hart, met jou hele verstand en al jou krag. En dan sê hy, en jou naaste soos jouself. Hy praat van alles, gees, siel en lichaam, krag, alles. En weet jy hoekom? Want eerst dan sal ons verstaan wat die betekenis van Lukas 15 was van die verlore seun, Lukas 15, 31, wat die type is van God as pa, wat vir die oudste seuns gesê het, seun, wat jy nou sê is nie reg nie, dis omdat jy nie my hart ken nie, want alles wat myne is, is toch joune, het God of die pa of die seun gesê. God soek alles, want alles wat hy is, is myne. Hy soek my alles, elke tree, elke asemteug, elke asemhaling. Die message sê van Enoch, of van Enoch verskoon toch, hy sê, Enoch walk steadily with God, and then one day he was simply gone. Enoch walk steadily with God, and then one day he was simply gone. God took him. En ek dink, want dat is nie een lichaam gewees nie, maar ergens waar hulle vir hom iets opgesit het, was daar dalk op sy grafsteen, dit geskryf. En Enoch het met God gewandel. Die kenmerk van wie die man was, elke tree, elke asem, elke gedachte, het hy gegee om God te behaag. Baie van ons mag dalk vra, maar wat beteken dit om met God te wandel? Die beste beskrywing hiervan vind ons in Galasiërs 5:16 wat sê, wandel deur die gees, en dan maak hy 'n stelling wat radikaal is, dan sal julle nooit die begeerlikheid van die vlees volbring nie, en van ons mag dat dink, dis nie prakties moontlik nie, dis nie prakties moontlik nie, die woord van God sê, dit is moontlik, om so met God te wandel, dat ons nooit sal toegee aan die vlees en sy werke nie, wandel deur die gees, die woord wandel deur die gees, maak in Romeine vir ons meer sin, as ons die woord gebruik, die ou vertaling sê, as ons wandel deur die vlees of die gees, gaan lees daar julle Romeine 8, dan praat hy oor die contrast tussen wandel deur die gees, wandel deur die vlees, en die nieuwe vertaling maak het vir ons makkeliker. Om te wandel deur die gees beteken niks anders te as, hy sê, hy wat deur die gees wandel, hou hom besig met die dinge van die gees. En om jou besig te hou met die dinge van die gees, gaan oor baie meer as net, om Bybel te lees, te bid, en daar kerk toe te gaan. Om te wandel deur die gees, om jou besig te hou met die gees, beteken baie meer, en dit beteken dat ons elke dag van ons lewe sal toelaat dat God en sy gees en sy woord, met elke tree wat ek gee, kan jy die betekenis sien, om te wandel met God, letterlik, hy wat langs my wandel, ek wandel saam met hom, en hy wandel saam met my, elke tree wat ek gee, elke gedachte wat ek dink, elke woord wat ek spreek, is God deel van dit, en ons het het al baie gesê, om te wandel met God, is wat gemaak het, is een van die drie goed, wat gemaak het, dat die Bybel sê, Enoch het God sy aandag getrek, want hy was 'n man, wat met God gewandel het, elke tree wat hy gegeet, elke gedachte, dis nie so nou en dan inloer by die Here nie, so nou en dan hoor wat hy sê, in die krisistyd nie, maar elke dag, elke tree, dit gaan oor alles wat ek doen, en elke tree wat ek gee,
van mijn seksleven af, tot mijn sociale leven, mijn financiën, mijn bezittings, mijn begeertes, mijn gedachten, mijn werk en mijn speel, en so kan ons aangaan, dat God sê, Herman, ik wil deel wees van elke deel van jou hele leven, van elke asemteug, van elke gedachte, van elke begeerte, of jy werk of jy speel, en waarmee jy bezig is, ik wil wandel saam met jou, ik wil deel wees van jou leven. Is dit niet ook wat Filippense 4 vers 6 in die Nieuwe Testament, en die bekende gedeelte in die Oude Testament wat praat van Spreuke 3 5, ken my in alles wat jullie doen, maak al jou begeertes aan mij bekend, ken mij in alles, alles betekent alles, en baie van ons het dit nog nooit gesmaak om God te ken, te smaak, te sien, te beleef, in alles soos in alles wat ons doen nie. Die message sê daarvan, Spreuke 3, hy sê, listen for God's voice in everything you do, everywhere you go. He's the one who will keep you on track. Hebreërs 11 vers 5 en 7 sê iets baie eenvoudig, van Henoch en van Noach. Die Bijbel sê dat wat God sy aandag getrek het van Noach, en dat God hom gekies het, om vir soveel jaar een ark te bouwen en vir die mense te sê, asseblief, daar is nog tyd, daar is nog tyd, maak reg, alles julle lewe verrot en korrup, maak reg. Die feit dat God een man raak gesien het, uit duisende, uit honderde duisende, uit miljoene uit, was hy was opreg, hy was regverdig, en dit is ek en jy, hy het met God gewandel. En hy sê die kenmerk wat gemaakt het, dat jy nog, een dag net nie meer hier was nie, was hier die een ding, hy het met God gewandel. En nou kom die Bijbel, en hy geef ons in die Nieuwe Testament so'n samenvatting van hierdie twee mense se lewe. En hy sê, die twee goed, of die goed wat hierdie twee manne gedoen het, wat God sy aandag getrek het, wat God beïndruk het, die twee, of hierdie twee manne het iets gedoen, en ek vat het saam, jy kan het gaan lees in Hebreërs 11 vers 5 en 6 in die geloofshelde, sy verhaal. Hy noem hierdie twee manne sy naam, maar dan sê hy net hierdie goed van hulle. Dis wat hulle gedoen het, en dis waarmee ek en jy vandag uitgedaag word, as ek en jou God sy aandag wil trek, en dat God van my en jou kennis neem. En dit is, hy sê dat Noach en ook Henoch het gehoor wat God sê. Hulle was gehoorsaam, hulle het gedoen wat God sê. Luister maar, hulle het gehoor, want hulle het met hom gewandel. Hulle het geglo wat hy sê, is waar, en het gedoen wat hy sê. Hulle het gehoor by hom, hulle het geglo en het gedoen. Hulle het by hom gehoor, hulle het geglo en hulle het gedoen. Lukas 17, en ek wil afsluit met die laaste gedeelte. Lukas 17 praat van die mense van Noach se tyd. Misschien het ook al gewonder, daar word beweer uit oor 100 jaar lang gebouw aan hierdie ark, alleen, in sy gesin. En vir 100 jaar het hy hierdie boodskap gepreek, maak reg, daar gaan een vloed kom, maar die wereld sal verwoes, maar God het vir hulle voorsiening gemaakt om in te kom. Maar wat het gemaakt, dat die tyd, of die mense van Noachse tyd, die boot gemis het, die geleentheid gemis het? Lukas 17 vers 26 tot 27 sê vir ons, ek lees het, hy sê, net soos dit in die tyd van Noach gegaan het, so sal dit ook gaan in die tyd van die seun van die mens. Dis nou die Nieuwe Testament van het Jesus gebore is, tot hy weer sal terugkom. Hulle het maar soos gewoonlik geëet, gedrink en getrou, tot op die dag dat Noach in die ark gegaan het. Toe kom die sonvloed en dit het hulle allemaal uitgewis. Miljoene mense, en het sluit dikwijls gelowiges in. Elke dag van hulle lewe het hulle net hierdie routine van eet en drink en werk en trou en slaap en opstaan en sport en al die goedjies, is net hierdie routine. En natuurlijk, deel van die routine is God ook ergens, hy pas ook ergens in dit alles natuurlijk, vooral vir gelowiges. Kind van God, as jy God sy aandag wil trek, en ek het begeerd om dit te doen, dan God sê, ek het jou geregverdig,
Ek het vir jou oprechtheid gegee wat jy kan beskerm. Maar ek vraag van jou vandag, dat jy met my sal wandel, dat jy na by my sal leef, in elke deel van jou leven, in alles wat jy is, alles wat jy doen, of jy bezig is met jou werk, of jy bezig is by die huis, by die sport, by die school, by waar ook al, dat ek absoluut deel sal wees van alles wat jy doen, elke asemteug, elke tree wat jy gee, dat jy my stem sal hoor, dat ek jou kan leer, dat ek jou kan lei in al die waarheid, dat van jou gesê kan word, dat jy het met God gewandel. Want dit is moontlik. Dit is moontlik. Hoor wat ek vir jou wil sê. Die Heere wil hy ons moet met hom wandel, na by hom leef, omdat hy, sê die woord, so baie het om met my en jou te deel. Daar is so baie wat hy vir ons wil sê, wat geen mens vir my en jou kan sê nie, tensy God het aan my en jou bekend maak. Dis wat Jeremia 33 vers 3 sê, roep my aan en ek sal jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Call to me, sê die message, and I will answer you. I will tell you marvelous and wondrous things that you could never figure out on your own. En dis wat Johannes gesê het, Johannes 15:15. Ek noem julle nie meer diensknegte en hy sê Jesus vir sy disciples, want die diensknegt weet nie wat sy meester doen nie, maar ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek by die Vader gehoor het, met julle kom deel het. As jy net wil verstaan, hoekom moet mense vir jou by God hoor, hoekom moet jy preke hoor om in die eerste plek detail te hoor van jou leven, jou toekomst, jou familie, jou leven, by ander, natuurlijk, is ook nodig, maar as dit die enigste bron is, is ons op een gevaarlike plek, want God sê, ek wil, jy moet met my wandel, daar is goed, wat ek vir jou wil sê, wat jy by niemand en niks anders ooit kan hoor nie. Dit blyf vir my een van die wonders, dat God gesê het van Abraham, toe hy Sodom en Gomorra wil uitwis, sê die Bybel, sal ek, Genesis 18:17, toe dink die Here by homself, sal ek vir Abraham wegsteek wat ek wil doen? Dan sê die Here, nee, hy sal nie, en hy deel met Abraham wat hy wil doen, en hy onderhandel met hom, en Abraham onderhandel met God, oor Sodom en Gomorra. God deel sy hart, sy diepste wese met Abraham. God wil het met my en jou doen. Moenie jouself onderskat as het kom by dit nie. Job het gesê, Job 42 vers 5 en 6, tot nou toe het ek net van, of by mense van u gehoor. Tot nou toe het ek net by mense van u gehoor. Maar nou het ek u self gesien, en nou verag ek myself, asof ek wil sê, so groot deel van my leven is verby, en ek het dit gemis, om van aangezig tot aangezig met u te praat, u stem te hoor in my hart, in my leven, ek wil met God wandel. Psalm 91 vers 14 tot 16 sê die volgende, en hy praat, Psalm 91, as jy die hele Psalm gaan lees, oor een man en een vrou wat met God wandel, gaan lees dit. Hy sê, hy sluit af, dan sê hy, omdat hy of sy my lief het, sal ek hom red, sê die Here. Omdat hy my ken, sal ek hom beskerm. Wanneer hy my aanroep, sal ek sy gebed verhoor. In sy nood sal ek by hom wees. Ek sal hom red en hom in eer herstel. 'N baie lang leven sal ek hom gee, en oor my hulp sal hy hom verbly. Abraham moet vir sy slaaf stuur om vir sy seun 'n vrou te gaan haal in die land waaruit hy kom. En hy stuur sy seun en sy seun gaan en hy, ag sy slaaf verskoon toe gaan na die vreemde land toe en Abraham sê vir hom, gaan na my familie toe, gaan kry vir my vrou en dan sê die slaaf, dis reg, ek sal gaan. Hy sê, ek is net bang as ek daar kom en sy wil nie saam met my kom nie. Wat doen ek dan? Wat sê ek vir haar? Of wat maak ek? Moet ek net omdraai na huis toe kom as sy nie wil saam met my kom nie? Dan staan na die volgende, Genesis 24 vers 39, ek het vir my dienaar gesê, dalk sal die vrou nie saam met my wil kom nie, en toe sê Abraham vir my, ek leef naby die Here. Hy sal sy engel saam met jou stuur, en jou in die onderneming laat slaag. Ek leef naby die Here, ek weet, God sal jou laat slaag, in dit wat jy doen. Hoe begeer ek dat ek en jy dit ook kan sê? Ek leef naby die Here. Ek ken God se stem. Ek weet, hy sal. Ek weet, hy sal. As ons wil hê, God moet van ons kennis neem, moet ons in eenvoud soos in Noag en in Henog elke dag hoor wat God sê, glo wat God sê, en doen wat God sê.
En dit is mijn uitdaging voor jou vandaag. Dit is mijn challenge wat ik voor jou uitgooi vandaag. Een leven waar God zegt: jij kan met mij wandelen. Ik wil jy moet met mij wandelen. Ik wil jy moet nauwe aan mijn leven. Ik wil jy moet mijn stem kennen. Ik wil hé, je moet weten, ik heb de begeerte om mijn hart, mijn leven met jou te deel. Die Heere wil zijn hart en zijn gedachten met ons deel. Groot en ondeurgrondelijke dingen wat geen mens voor ons kan zien. Ik lees dit net voordat ons aan saam bid, want misschien is dat van jullie wat nog steeds voel. Herman, dit klink goed, maar ik weet niet, dit is zo moeilijk. Deuteronomium 30 het hy al vir hulle gesê, dit is in die Oude Testament, hoeveel te meer vandaag in die Nieuwe Testament. Hij sê, die gebod wat ik jou vandaag gee, is niet te moeilijk voor jou nie. Dit is ook niet buiten jou bereik nie. Dit is niet in die hemel nie, zodat jy nie hoef te sê, wie sal opklim naar die hemel toe, om voor ons die gebod te gaan halen en ons mee te deel, zodat ons daar volgens kan leven nie. Dit is ook niet oor kan die sê nie, zodat jy nie hoef te sê, wie sal voor ons oorvaar naar die andere kant toe, om die gebod voor ons te gaan halen en dit voor ons mee te deel, zodat ons daar volgens kan leven nie. Die gebod is baie naby aan jou. Jij kan daar oor praat, jy ken dit, jij kan daar volgens leven. Kind van God, mag daar iets in jou gestuur word om te sê, Heere, ek wil met u wandel. Ek wil nie net u ken tydelik. Ek wil nie by mense woon nie. Ek wil met u wandel. Ek wil naby aan u leef. Elke asem, elke tree. Al hoe meer, soos 'n Henog, soos 'n Noag, wil ek met God wandel. Ek wil u aandag trek deur wie ek is en deur wat ek doen. Wat sal eendag op my en jou graf staan? Mooi woorde wat iemand anders voor ons gekies het. Ach, elkeen van ons ergens, sou ons nie meer daai tyd leef nie. Een grafsteen hee wat sê, een man en een vrou wat met God gewandel het. Ek wil vandag vir jou gebed doen. En ek wil vir jou sê, ons het gesien Romeine in die Nuwe Vertaling maak het vir ons makkelijk. Om deur die Gees te wandel beteken net om jou besig te hou met die dinge van die Gees. Waarmee hou ons besig? Gaan het net oor eet en drink en werk en opstaan, slaap, so nou dan sport en so nou dan ergens God ook nog. Wandel deur die Gees, ons hou ons besig met alles, met elke ding wat jou leven uit bestaan, is God deel van. Alles, ken my in alles. Ek wil jou ken in alles wat ek doen. Elke ding, elke dag, elke oomblik, wandel met God. Hy wil deel wees van alles wat ek en jy doen en wie ons is kind van God. God het 'n begeerte om deel te wees. En ek het agtergekom, as ons dit sal toelaat, sal God my die regte pad laat loop, die regte besluite laat neem. En vir 'n tyd soos hierdie wil ek het so op jou hart leen, en dis die rede hoekom ek het met jou noem. Die tyd waarin Noag geleef het, was baie erger as die tyd waarin ons geleef het. En die woord sê, ten spyte van dit, was hy regverdig, opreg, en het met God gewandel. Ek en jy kan het doen, in hierdie tyd, dat God ons sal uitbring, waar ons moet kom. Omdat ons met God wandel, al lyk dit nie altyd so nie, al lyk dit nie wat kan gebeur. Dit sal gebeur. Kom ons vra vandag vir die Here en sê vir hom, Here, ek kies om met u te wandel, naby u te leef en u deel te maak van alles waarmee ek myself besig hou elke dag. Kom ons bid saam, Vader, baie dankie. Begeer ek, Here, dat elke man en vrou en kind wat na hierdie woord sal luister, 'n stuur in hulle gees sal hê om te kan sê, ek wil met u wandel, o God. Ek wil hê u moet my raak sien. Want u het gesê, u kroon my met eer en aansien. U wil hê ek moet raak gesien word, nie net deur mense nie. Nie net die guns wat u vir my wil gee nie. Maar Here, my begeerte is dat u my sal raak sien, omdat ek opreg is, omdat ek regverdig voor u is, o God. Want u het my geregverdig, maar bo alles, omdat ek
met u wandel en nabij u leef. Dat ik samen met de Abram kan zeggen: ik leef nabij die Heere en hij zal mij laat slaag in alles wat ik doe en aanpak. Ik bid voor elke man en vrouw en kind. Ik bid voor elke honger mens, o God, wat vandaag een begeerte het om u meer intiem te kennen. Want u het gesê, die beloftes, en ik maak dit los vandaag. Roep mij aan, zoek mij en ik zal jou bekend maken. Groot en ondeurgrondelijke dingen waarvan jij niet weet. Nie. Things you cannot figure out on your own. Ik dank je, ik gloei. En ik vertrouw je met elke leven, elke tree, voor elke dag, van elke een, wat sê vandag, ek is kind van God. Ek eer u daarvoor, Vader, in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat u saam met ons gedeel het in hierdie woord, en as jy kans het, kyk net tot die einde van hierdie video, net vir die boodskap hierna. Baie dankie, Here sien jou. Liewe gemeente, ons wil net 'n paar praktiese reëlings deurgee in verband met ons offergawes en ons tiendes, aangezien ons nie meer by die kerk by mekaar kan kom nie, wil ons graag net alternatiewes deurgee. Ons weet daar is heel wat van julle wat alreeds online banking doen, EFT's vir julle tiendes en offergawes, maar vir die wat het nie doen nie, of nog nie gedoen het nie, wat verkies om dit altyd kerk toe te bring, wil ons vra dat julle net in hierdie tyd alternatiewes sal gebruik, namelijk SnapScan, wat ons so plus minus jaar ook of een jaar terug geïmplementeer het, die besonderhede verskyn op die skerm, so gebruik dit, of doen een online banking, of enige andere methode of platform, wat vir jou gemakkelijk is. Jy kan met een van ons leiders kontak, as jy meer inligting nodig het, ons kan jy raak help daarmee. En dan laastens wil ek net sê, baie dankie, dankie vir julle getrouheid, nie net in hierdie tyd nie, maar oor die afgelope jare. Ons waardeer dit, want dit is wat ons gehelp het, om kerk te wees en te kon doen wat ons tot nou toe gedoen het. Baie, baie dankie. Ons waardeer julle en ons eer die Here dat ons saam deur hierdie ding kan werk. Baie, baie dankie.